Heartily welcome to our media conference this morning. I'm Theo de Jager. I'm the chairman of our Family Farmers Network SAAI. To my left is Benny van Zyl. Benny is heading up the TAU SA, and it's their building in which we have our meeting this morning. They are our hosts. Thank you so much, Benny, also for your organization for these facilities today and for all the effort of organizing this. Please also convey our gratitude to your team. Gerard Papenfoos is to my right. He is heading up NIASA, the National Employers Association of South Africa. They have developed quite a footprint in agriculture over the last few years and partnered up with farmers across our country. Not present today is also the Agricultural Employers Association, die Landbouwerkgewersorganisasie LWO, wat hulle verskoning aangebied het, maar hulle is in hulle harte wel met ons en ondersteun die projek ten volle. Welcome to all the media outlets who are here today. Thank you for coming here. Thank you for making your platforms available too. We have a large number of journalists who also joined us digitally. So this event is being live streamed. There are actually many more of them on their devices this morning than those who are physically here. Welcome to each one of you too. Thank you, AfriForum TV, for doing the live streaming and for assisting us with the preparation, also for recording the events this morning. The purpose of our event this morning is actually to launch a campaign to improve the Agricultural Master Plan, which was signed off in Parliament in the first week of May. It was actually signed on the very day of Minister Toko Didiza's budget speech, and none of us were part of that, although TAU originally did get involved in it, and Benny will say a little more about that. Now, this master plan is supposed to embody the social compact, which the President has alluded to ever since his Tumamina speech. It is supposed also to embody the broader strategy for agriculture going forward. Our initiative, our campaign to develop an alternative master plan, comes from a very broad sense of disownment amongst farmers. In our body of members in SAAI, also in TAU, also in a number of other organizations, not only NIASA and the Agricultural Employers Association, but also in local farmers associations, district farmers associations, and a number of agricultural scientists and agricultural economists who will take part in our effort, who felt that there are serious problems with the foundation of the master plan on which they have signed off in Parliament. And the problem is about the inclusiveness. Not enough stakeholders have been involved. In SAAI, we've tried to knock on that door and we've tried to kick open the door, but we were excluded from the process. A number of trade unions were involved, but no agricultural employers organization. We feel that much more could have been done to establish proper ownership of this master plan simply by involving more stakeholders and to throw open the doors for inputs. Secondly, there is a kind of an ideological problem with it, in as much as the main theme of the master plan as it was signed off is not the profitability of agriculture, is not the sustainability of agriculture.
and is not efficiency in the value chain, but rather transformation. And those of us who have embarked on this campaign feel that transformation, even if it is important, is not the most important agenda in agriculture. It can never be more important than profitability, or sustainability, or efficiency. It is when transformation is deemed to be more important than efficiency, for example, that you end up with the situation in which we have in the state-owned enterprises. Then you end up with a Denel, or an Eskom, or an SABC, or a land bank. If it is not sustainable, there is nothing to transform at the end. Hence, we feel a master plan for agriculture should, in its opening paragraph, already put the emphasis on the profitability and the sustainability. For us, who are sitting here, if a business, and especially a farm, is not profitable, it is not sustainable. And there's only one way in which we can address those two issues, and that is through addressing efficiency issues in the value chain, and broader than that, actually efficiencies in the food systems. Efficiencies drive the markets, and the markets dictates profitability and sustainability. If the market would not want it, it will not fly. And that's why we are questioning transformation as the central theme in the master plan as it was signed off. But it goes beyond that. When you read through the master plan as a farmer, you quickly come under the impression that there's actually very little for farmers in the master plan as it's been signed off. You quickly feel that this is a plan for agriculture without farmers. And we feel, especially given the outcomes of the Food System Summit of the United Nations last year in August, that any master plan for agriculture should be farmer-driven. Agriculture starts with primary production. Agriculture can be without any of the other stakeholders, but it cannot be without farmers. Hence, we feel that an alternative master plan for agriculture will be a farmers-driven plan. As farmers leaders, we want to go back to our members and say, you should be excited about this plan, because can you see how your interests are also being covered in this plan? And we cannot do that with the plan as it has been signed off. We feel that at the center of the interests of our farmers, and I'm talking about all the farmers, not only the big ones, and definitely also not only the small ones, not the rich ones and not the poor ones, not the white ones and not the black ones. At the center of the interests of all farmers is the profitability and the sustainability of their farming operations on the land on which they do business. Having said that, can I ask Benny just to give us an oversight of their involvement? They've been more involved than any other of us in the formulation of the current plan, giving us an oversight on that, and also on the issue which they had in the process. Benny? Well, thank you to you. From my side, I'm going to address you in Afrikaans so that all the role players here participating can understand us. No, I'm just joking, Theo. Vriende, ek wil graag sê dat ons was van meet af aan deel van hierdie hele proses. Dit is 'n proses wat seker 18 maande gelede begin het, en hulle het toe wel weggetrek om dan nou hierdie sosiale kompak of sosiale ooreenkoms aan daar gestel te kry. En dit het uiteindelik 'n bepaalde proses teweeggebring. Hulle het 'n groot klomp werkgroepe gevestig, waar hulle dan ook geleentheid gegee het vir organisasies om dan ook mense te nomineer
Nou, ons het van TLSA se kant af wel mense genomineer, maar ons was by die werkgroepe nooit ingesluit nie. Die werk het aangegaan en ons was elke keer daar uitgesluit gewees. Van meet af aan was dit TLS Suid-Afrika se standpunt en ek wil beklemtoon dit wat Theo nou gesê het, dat as ons praat oor landbou, dan praat ons oor 'n ekonomiese proses. Die markkragte is die bepalende faktor wat sal besluit of enige instelling, enige besigheid, of dit 'n kafee, 'n fabriek of 'n plaas is, of hy gaan winsgewend wees en dit sal volhoubaarheid teweegbring. En dit was vir ons 'n baie sterk punt wat ons gesê het, ons moet waak daarteen om ons vas te laat vang binne in 'n bepaalde politieke proses of 'n ideologiese proses. Ons moet seker maak dat ons hierdie keer die geleentheid benut om seker te maak dat alle landbouers, want ons praat hier van 'n landbouplan, dat alle landbouers die geleentheid het om volgens die markkragbeginsel getoets te kan word en dat hulle dan daarvolgens gaan bepaal wat is sukses al dan nie. Nou ons moet dit besef dat die hele dilemma wat ons gehad het is van meet af aan, het die woorde ingeglip, ideologiese terminologie. En ek wil spesifiek rondom die begrip transformasie 'n oomblik stil staan. Ons het dadelik, en ek kan vir u wys, ons het 'n 10 bladsy dokument van ons kant af en hy is beskikbaar en ek sal hom vir al die media beskikbaar stel op die 14de Mei 2021 reeds. Met ander woorde, net omtrent 'n jaar voordat, 'n bietjie meer as 'n jaar voor hierdie dokument afgeteken was, het ons hierdie dokument vir hulle beskikbaar gestel en 'n hele klomp punte binne in die werksdokument. Dis nie die dokument wat op die einde afgeteken is nie, dit was 'n werksdokument in aanloop tot die finale dokument. Het ons sekere bepaalde punte uitgelig. En een van ons aspekte wat ons baie klem op gelê het, was die hele begrip transformasie. Kom ooreen, wat presies bedoel ons daarmee? Want ek maak 'n stelling vandag hier, dat die regering se huidige beleid is baie sterk gefokus op transformasie. En onder transformasie kan ons eintlik 'n groot klomp goed verpak. Ons praat van begrippe soos swart ekonomiese bemagtiging. Ons praat van gelyke indiensneming, regstellende aksie. Ons praat van kaderontplooiing. Ons kan nou aangaan op die ry af. Daar's 'n groot klomp aspekte wat vervat word en die transformasie uitkoms het Suid-Afrika waar hy is. Ons kan vandag die stelling maak en vra, kan enige iemand een ding wys wat verbeter het sedert die ANC 'n relatief goed funksionerende land in 94 ontvang het? Elke ding het gedegenereer. Ons ekonomiese groei, werkloosheid is besig om te styg, dis 'n tydbom wat gebou word en elkeen van hierdie aspekte wat skeefloop, kan ons terugneem na 'n regeringsbeleid wat ons dan die stelling maak wat oorkoepelend transformasie beteken. Moet ons daarmee aangaan? Die regering erken self by geleentheid 'n klompie jaar gelede dat meer as 90% van die grondoordragte wat hulle gedoen het, gaan uit produksie uit. En ons sê hierdie goed in die lig van in 2005 reeds het TLS Suid-Afrika, maar ook ander rolspelers, in daardie tyd en deurlopend sekere voorstelle aan die regering gemaak. Wyle Dr. Chris Jordaan het hier by ons 'n ongelooflike goeie voorstel gemaak. Hoe kan ons seker maak dat nuwe toetreders in die landbouomgewing 'n billike kans kry tot sukses, dat die regte ekonomiese kriteria toegepas word, dat ons seker maak die ekonomie sal gedei, dat die markkragte wat in elk geval sy werk doen, of jy daarvan hou of nie, hy evalueer jou in elk geval, dat ons daai markkragte die geleentheid gee om vir nuwe toetreders te kan evalueer terwyl hulle in 'n posisie gestel is van billikheid en 'n geleentheid om te kan boer, mits hulle die verantwoordelikheid aanvaar wat dit verg om boer te wees. En dit verg dieselfde beginsel vir enige iemand in enige besigheid. Jy moet die verantwoordelikheid aanvaar van wat dit daar verg. Ons het vir hierdie groep op hierdie hele proses het ons deurlopend gesê, mense, kom ons maak dit 'n ekonomiese ding. En ons het daarom hierdie 10 bladsy dokument geskryf om te sê, kom ons klaar hierdie ding uit ten opsigte van die hele kwessie van transformasie, maar ook ander dilemmas wat ons in die dokument gesien het. En ons was aan 'n lyntjie gehou. Ons het jong president by geleentheid selfs ingekom hiernatoe en dan sê hulle nie, hulle gaan nie nou vandag nie. Hulle sal daarby kom, hulle sal. As ek sê ons het seker ten minste 10 maal navraag gedoen, wanneer gaan ons probleme hanteer word, is dit vir ons elke keer uitgestel. Tot soveel as 3 dae voordat hulle dit afteken, het hulle nog vir ons gesê, ons kom nog by julle goed. En die volgende oomblik word 'n groot klomp mense genooi na 'n afteken geleentheid die oggend van die begrotingsdebat van die minister van Landbou,
waar hulle toe wel hierdie dokument afteken, maar ons was nie daartoe genooi nie. En dit maak mens eintlik hartseer as mens hoor gerugte doen die ronde en ons het uitgeklim uit die proses uit. Dis nie waar nie. Die SA is net eenvoudig uit die proses uit een kant toe gedruk, omdat ons dalk vrae vra wat ek dink hulle nie noodwendig die antwoorde voor het nie. En ek dink dit was vir ons die bepaalde proses waaroor ons ongemaklik was. Vir ons moet ons die ding nog steeds as werk in proses beskou, want vir ons is hierdie ding nog nie afgehandel nie. Ek dink die minister wou baie graag tydens haar begroting hierdie ding bekendstel en daarom dink ek het hulle gedruk vir 'n afteken van die ding en ons is oortuig dat die werk nog nie gedoen is nie. Suid-Afrika het so ver gegaan dat ons na ander rolspelers in die waardeketting fisies hulle gaan besoek het en vir die dilemma uitgewys het hoekom het ons hierdie 10 bladsy vraagstuk ingedien en ons het inkoop gekry 1-op-1 by baie van hulle, inteendeel by almal stem saam, maar nou sê hulle, ons teken maar af, want ons gaan op die goeie goed daar binne fokus. Maar as ek 'n kontrak teken om 'n huis te koop, dan gaan ek nie net die huis ontvang, maar ek hoef nie te betaal nie. Die hele kontrak is van toepassing. Die hele plan is van toepassing. En ons het net kommer dat hier baie goeie goed in die plan, en ek wil dit vandag beklemtoon. Ons wil nie die baba saam met die badwater uitgooi nie, maar ons wil graag die olifant uit hierdie plan uithaal, wat besig is om die breekware nog deurlopend van 94 in hierdie land te breek, binne in hierdie breekware winkel, en hy gaan dit vorentoe weer breek as die hele kwessie van terminologie wat ideologies gelaai is, die oorkoepelende meganisme is wat hierdie goed moet rig op die einde van die dag. Ons pleit dat Suid-Afrika 'n ekonomies gerigte landbouplan het, dat ons billikheid daarstel, dat ons nuwe toetreders in die landbouomgewing 'n geleentheid gee, dat hulle ook volgens die markkragte ook geëvalueer kan word, want hulle word in elk geval daardeur geëvalueer. As die regering erken meer as 90% gaan uit produksie uit, die grond wat hulle oorgedra het, dan is ons fout. Hoekom gaan ons aan op daai traject? Suid-Afrika wat as 'n marginale landbouland wêreldwyd beskou word, kan dit nie bekostig dat ons landbougrond nie korrek gebruik nie. En die enigste meganisme wat dit evalueer, is die markkragte. En ons staan daarby. En daarom sê ons net, kom ons help mekaar, ons maak van landbou 'n sukses. Want as landbou doodgaan, gaan Suid-Afrika ook nie leef nie. Ons het landbou nodig dat hy stabiliseer, dat hy kant bring. Ons sit met ongeveer 68% plus mense wat reeds verstedelik is in hierdie land. En daarom het ons 'n suksesvolle kommersiële landbousektor nodig. En ons is hier, en dit is nog al die jare ons standpunt, en ons wil dit beklemtoon. Dit gaan nie vir ons daaroor om suksesvolle swart boere of suksesvolle blanke boere te hê nie. Dit gaan vir ons daaroor dat ons suksesvolle boere het. Ons grondwet sê, almal is gelyk in hierdie land. Almal is gelyk voor die grondwet, maar wanneer die ANC tafel toe kom met wetgewing en standpunte en planne, dan deurspek hulle weer 'n dokument, weer met swart bemagtiging. En dan sit nie noodwendig op 'n ekonomies volhoubare stelsel nie. En dit is ons kommer. Ons pleit net, kom ons haal die olifant uit hierdie plan uit. Hier's goeie goed hier binne waarop gekapitaliseer kan word. En ek dink in die lig daarvan is ons nie daar om nou die appelkar te wil omgooi nie. Ons wil die appelkar rig op 'n ekonomiese traject. En ek dink dit is 'n belangrike uitgangspunt vir ons van meet af aan. Dankie Theo. Baie dankie Benny. Daar is erkenning gegee in die landboumeesterplan, soos dit afgeteken is, aan 'n groot klomp rolspelers wat nie noodwendig openbaar gemaak is daar nie, maar dit sluit in nie regeringsorganisasies, wetenskaplikes, akademici, ekonome en dan ook vakbonde. En ons was bekommerd daaroor. Ons is 'n bietjie skepties oor die rol wat vakbonde tot dusver speel in die uiteindelike doelstellings van 'n meesterplan. En ek wil dit graag in die konteks sit van die huidige internasionale situasie met voedselsekerheid. Jy weet, ons kom deur 2 swaar jare met COVID. COVID het wêreldwyd mense toegesluit in hulle huise. Maar landbou was nie toegesluit nie. Ons kon nog aangaan met produksie. All over the world, farmers had the opportunity to still travel, to take their produce to markets, to get the inputs on their farms. But it was disrupted on the market side. All of a sudden, the school feeding schemes were closed because the schools were closed. The hawkers disappeared from the street corners. The restaurants were closed
So the market, for example, for French fries and potatoes went through the floor. And globally, millions of tons of potatoes were buried. Millions of liters of milk was spilled out on fields. In South Africa, we did a lot of food work. And both NIASA and TAUSA, Agri-SA, AFASA, also us and SAAI, we made plans to get surpluses into areas where there were problems with household security, realizing that nothing stops a hungry man. So rather than dumping it, we took our surpluses, in our case in SAAI, into the deep rural areas, the former homelands, into villages, and in some of the other organizations' case, it was taken into shanty towns and informal settlements around the cities. But we've tried to assist with food security. Not that we made that much of a dent, but at least we've really did our bit at our own cost to try to address the dragon of hunger. Hence, when farmers had to do a lot of food work to restructure their markets and to create new channels to new markets, it disrupted the planning and the access to financing and business plans. And no sooner did we get out of COVID, or the two most important suppliers of grain globally went to war. Now, on a global scale, this really shook food security. And if we say this morning that food security is a very thin layer of certainty that spans across the globe, we are much more serious than what it sounds. You can see it at the rising prices of food all over the world. And this is not our main problem. Our main problem is waiting for us another 9 months down the line, when that which has not been planted in the last season, the summer season for the global north, and our winter production areas in the south, because of the escalated prices of inputs, fertilizers, agrochemicals, diesel. Farmers are carrying the risk all on their own to pay up to 6 times more than what they used to pay for the inputs, without knowing that the price they get for their produce at the end of the season will be able to cover these increased costs. In South Africa, on top of that, although we were the best performing industry in our economy during COVID, our financing went through the floor. Land bank is not a shadow what it used to be in the life of a South African farmer. And you will read in the papers every day now how they are chasing after farmers who just came out of one of the longest periods of drought which we have seen. So just as the climate changed and turned for the better with a very good rainy season we've had, and they have a chance now to get on their feet again, Land Bank and a few of the other commercial banks are bumping them off their land. This is really posing a national threat like no other, because nothing stops a hungry man. We don't know what this will do to the price of foodstuffs in the future, next year, this time. But the trajectory is not good. This is why we feel that to cover the biggest challenge of our time, the challenge of poverty, there's only really one way to try to address that, and that's through the creation of wealth. Farmers can do that. Farmers can create jobs in rural areas, not trade unions. The role of trade unions in this is questionable, to say the least. Just see what trade unions did
to the Kirkwood district. Not much of that was visible in the media. The problem with labor action in the farming industry is that it always happens at harvesting time, when you can least afford it. And when you knock over a farm, it's very hard to put it back on its feet again. A farmer usually have only one harvesting season per year, and only 40 in a lifetime. This is why we are really alarmed that this master plan focuses and also praises the input of trade unions, while no attention had been given to those who really create jobs. From our angle, and I know it's not a popular thing to say, but this is real life on a farm. Farmers are not farming to create jobs. We are farming for profit. And when you make profit, you cannot but create jobs in the process. You do not create jobs for profit. You make profit and then create jobs. And this must be clear in any master plan. First, bring about the growth in the sector. And as a result of that, there will be more job creation. I want to ask Gerard Papenfoos from the National Employers Association of South Africa, one of the biggest role players in the space of employers, just to explain how it came about that they are part of our initiative too. Gerard. Yeah, thank you, Stu. The mind of a businessman is as such that if you can avoid it, you don't employ. We live in we have a quite business hostile labor law environment, and business don't want to employ. And nobody can force them to employ. So how do you employ? You create a business friendly environment, you grow, you make enough money, and that forces you to employ. If that doesn't happen, employment doesn't take place. That is the reason for our almost 50% unemployment rate in South Africa. That's the reality. No businessman is in business for the sake of welfare. These are not words that people like to hear, but this is how it is. You don't spend money on wages if you don't have to. Government has fallen into a new mode of doing business in South Africa, and that is through master plans. Now, if a master plan, the whole idea of a master plan is to control an industry from the center, from the middle, tell them what they must do. Now that's devastating. If a socialist drafts a master plan, it is hostile to business. It favors a certain portion of business, and that's monopolies. Monopolies and workers, no. Monopolies benefit, and the leaders of the political parties, workers, suffer. Master plans do not recognize the freedom, the spirit of freedom contained in every businessman. And when you interfere in that spirit that carries that businessman, that is regarded as a business hostile environment. You do not interfere with a businessman, because similarly as water always runs downward, if a businessman gets interfered with, he takes his stuff and he goes to a more friendly environment. This is how it works. Now, there are more businesses that are getting closed currently in South Africa than open. Businesses cut back. NIASA is involved in all industries. There's not a single industry where we do not have a substantial footprint. That includes agriculture. But we're involved in the whole agriculture value chain. So not only can we make a contribution in terms of the farmer, big or small, do we have to make a contribution, but we can make a contribution in terms of everybody that plays a role in this in this document. Our concern is, it's not a matter of we want to be involved. If a document see the light, and that document is hostile to business, or do not recognize, gives proper recognition
to the relevant business people in that sector, big or small. And in terms of numbers, employment, the small guy makes a bigger contribution than the big guys collectively. If that is not recognized, then that creates a socio-economic dilemma and a crisis eventually, a crisis which we experience in South Africa. Unemployment is a crisis. It faces us. Crime is as a result of unemployment. As Stuart said, you don't stop a hungry man. This is as a result of unemployment. People do not know where the next plate of food comes from. We need to get involved to say if something is done in terms of a plan that jeopardizes the ability of people to create work, then we need to get involved. Unfortunately, all the master plans that's currently seeing the light are the one topic that is covered in each of these master plans is transformation. And that's devastating. In no economic handbook you will find transformation as the idea. You will find it nowhere. No economic handbook tells you that you recognize that. You recognize sustainability, profitability, and growth. That is the thing. This government says no. You subject all you do in transformation, and we've seen it. We've seen the result of that. Benny has alluded to that there's not a single facet of our society currently running smoothly. Not a single one. The only thing that's currently keeping this enterprise going is private business. Now, when people draft these master plans, they select their contributors in terms of the drafting of the plan. They often go to, they always go to big business because somehow big business are quite ready to be manipulated, to be told what is required to play the game. Government finds opposition amongst the ranks of smaller business. If we're talking to middle-level farmers, we're talking about substantial farmers. These substantial middle-sized farmers are not recognized in this thing. Smaller farmers definitely not recognized. It doesn't matter what the color is. There is no answer to that. So, to some extent, this will end up being merely a piece of paper that's seen the light. But if we want it to work, if we want this document to really give value, then we'll have to cater for thousands of farmers that's currently not recognized in this document. And that only, when you're talking about the transformation issue, that doesn't only cover or affect the farmers, it covers and it affects the whole value chain. People close their businesses, go overseas, going to Botswana, open up businesses in countries like Lesotho to avoid government's interference in running their affairs, going to Namibia. It's happening all the time. We see it firsthand happening. So when you subject a plan to transformation and make that the overwhelming theme, then you're looking for trouble. So our contribution will be afgeteken is sleg is nie. Daar's juwele in daardie meesterplan ook. Ek dink daar's uitstekende werk gedoen deur instellings soos BFAP. Die data wat hulle tafel toe gebring het en die wetenskaplike ondersoek wat hulle gedoen het, is bo verdenking. Daar's baie van hierdie goed waar hulle absoluut hulle vinger op die essensie gesit het van wat gedoen moet word veral in die stroomafwaardeketting om ons markte te verbreed. Die data wat hulle ingesamel het ons nie meer mee 'n stryd nie. Die stryd wat ons het, is dat daardie resultate onderhewig gemaak word aan 'n ideologiese doelwit. En dit kan nie. They really pointed out the best low-hanging fruit.
concentrating on that which can earn foreign currencies and which can create jobs, especially in the export markets. There are also the 6 pillars which they've identified. En ons sal in ons weergawe van ander politieke partye en nie net die regering nie. Dis baie belangrik vir ons dat ons uit die oppositiebanke ook insette kry, om basies die politieke angel uit die ding uit te trek. Ons gaan ook vra vir insette van die ekonome en die wetenskaplikes wat alreeds daarop gereageer het en ons inisiatief verwelkom het, maar dit oopgooi vir almal wat dalk nog nie gereageer het nie, maar ook voel hulle 'n bydrae kan lewer. Ons wil ook graag 'n geleentheid gee vir individuele boere om insette te lewer. En al daardie distriklandbouunies en plaaslike landbouverenigings wat hulle misnoë met die huidige plan te kenne gegee het, hulle is welkom om insette te lewer en ons sal die posbus waartoe dit gestuur word, die e-posadresse, sal ons beskikbaar maak. Die behoort te kan sien ook op die digitale platforms. Maar dan is dit ook vir ons belangrik dat selfs van die organisasies wat deelgeneem het aan die proses vir die vorige meesterplan en wat voel dat daar van hulle insette is wat nie gebruik is nie, soos wat jy gehoor het by TLI, dit was met hulle totale inset die geval, dat ons daai insette weer terugkry op die tafel. Met die bedoeling dat ons die finale produk, die alternatiewe meesterplan, graag op die tafel wil sit bo op die bestaande een. En dan wil stoei met die ondertekenaars van die bestaande meesterplan en sê, watter probleem het julle met hierdie alternatief? Kom ons definieer dit wat verskillend is tussen die bestaande ene en die een wat ons graag wil ontwikkel. En daardeur hoop ons om ten minstens die kwessie van inklusiwiteit aan te spreek. Voordat ek geleentheid gee vir vrae, Benny, jy wil nog iets sê? Ja, baie dankie, Theo. Ja, ek dink dit is baie goed saamgevat vir my. Ek wil net graag een ding beklemtoon. En dit is die hele kwessie van wanneer jy 'n landbouplan, soos hulle hom hier genoem het, die Agricultural and Agro-Processing Masterplan daarstel, dan gaan dit oor die hele waardeketting. Vir ons natuurlik sluit dit die verbruikers in, want daarom produseer ons dat mense ons kos kan koop. Maar vir ons is dit baie belangrik, as ons hierdie bepaalde proses nou met mekaar die pad stap, dan kan dit aan geen regeringsbeleid of ideologie, dan is dit 'n fatale plan. Ons moet 'n ekonomiese landbouplan daarstel, wat ongeag watter regering dit is, die toets teen die markkragte sal slaag. En ek dink dit is waaroor dit vir ons die primêre probleem van Meta was, dat ons kontamineer prosesse reg deur die samelewingsorde, maar nou praat ons landbou, met bepaalde ideologieë wat nie die markkrag toets slaag nie. En ek dink dit is vir ons baie belangrik om seker te maak dat ons die regte goed doen, en dit is beklemtoon, maar ons kan dit nie genoeg sê nie. Suid-Afrika het ekonomiese groei nodig. Dis kernbelangrik dat ons daardeur die koek groter kan maak, die ekonomiese koek, dat ons hierdie werkloosheid kan aanspreek. Dis 'n knelpunt van hierdie land en hy gaan vir ons byt, so seker soos nog iets. En as jy mooi gaan kyk, sal jy sien die laaste klompie jare, onder hierdie ANC-regering se beleidsomgewing, het werkloosheid elke jaar gestyg en gestyg en gestyg. Waar gaan dit eindig? En daarom moet ons die markkraggedrewe ekonomiese beginsels reg toepas om seker te maak ons groei die ekonomie, dat ons daardie aspek in ons samelewingsorde kan aangespreek, dat ons die armoede kan aanspreek, en jy kan dit net volhoubaar doen met ekonomiese groei. En as ons hierdie goed vir mekaar sê, dan wil ek 'n laaste opmerking maak voor ons by vraatyd kom, Theo. Reg deur COVID en jy dit beklemtoon, was dit landbou en die boer op die plaas wat die grootste stabiliseerder was in hierdie land ten opsigte van elke faset. En ek stel dit vandag onomwonde, dat die boer op die plaas is vandag die grootste bate wat hierdie land kan hê. As ons die produserende boere wat vir die markte produseer wegvat, dit sluit al die produserende boere in, swart en wit. En ons moet ophou om hiervan 'n rasoefening te maak, ons moet hiervan 'n suksesoefening maak. En dit moet die bedoeling van so 'n plan wees, dat ons kos op die tafel kan sit, dat ons genoeg kapasiteit het om Suid-Afrika se probleme aan te spreek,
En ek dink 'n regering behoort eintlik elke dag eerder te sê, dankie boere van Suid-Afrika, en ophou om hulle te bedreig met wetgewing en omstandighede wat dit vir hulle moeilik maak om te boer. En ek dink ons almal kan vir ons boere sê dankie vir wat hulle doen, want dit stabiliseer hierdie land op die oomblik die meeste van alles. Daar's nie nog 'n groter stabiliseerder in hierdie land as ons produserende boere nie. En ek dink dit is 'n punt wat ons baie sterk kan beklemtoon. So baie dankie, Theo. Ons luister graag na vrae. Those of you who have joined us digitally, you will see both on YouTube and on Facebook the domain to which you can send both questions and inputs. Vir die wat dit nie sien nie, dit is https://saai.org/ Alternatiewe tot die Landboumeesterplan. Die van u wat daarin belangstel wat in ons fisiese vergadering is, ons kan dit nou nog gou vir u neerskryf. The rest of you will see it on your screen too. Enige vrae? Welkom. Ek is Ben van der Walt. Ek kom uit die vakbondwese, en so betrokke by 'n vakbond in Suid-Afrika wat ook plaaswerkers lede is van ons. Ons is ook deel van een van die nasionale vakbondfederasies in die land. Ons neem ook deel aan die Landboumeesterplan. Ons het dit bygewoon en ons neem deel in die verskeie takke of komitees wat daar gestig is. Maar wat ons wil bysê, ons kan hier saamstem dat ons ook dan tevrede is, nie tevrede is, maar ons mikpunt is ook dat jy moet 'n goeie ekonomie hê om die plaaswerkers of die landbousektor in Suid-Afrika te dien. As jy nie kan die basis van 'n goeie, gesonde ekonomie hê nie, want 'n plaas is 'n onderneming. So jy moet aan al die beginsels van 'n onderneming kan voldoen om te kan slaag. Nou wat ons wil, wat ek net nie wil noem as ek mag. Hier is 'n tydskrif wat ons nou al baie gebruik in ons vakbondwese. Productivity Improvement and the Role of Trade Unions. Hierdie verslag is uitgegee deur die International Labour Organization, waar ons aktief ook betrokke by is. Nou, in 'n verslag, en ek wil dit gesien, goedkeur, ek wil net stukke uitlees, wat in hierdie verslag verskyn. According to the World Bank, the agricultural sector contributes 32% of Africa's GDP, providing employment to 65% of the continent's labor force. 65 of Africa. As a recent KPMG report states, in many countries in Africa, up to 85% of the workforce is employed in the agriculture sector. En dis waar jy so reg was. Kyk hierdie groot hoeveelheid werkers wat vir hulle lewens afhanklik is van die landbouwêreld. Maar dan kom die belangrike ding waar ons baie sterk word. En ons deelname aan al hierdie komitees en aan die meesterplan is die kwessie van die jeug. Die kwessie wat u nou net genoem het, dat ons moet kyk na die jeug. Ons sit hier op 'n tydbom daar. As ons nie kan aandag gee aan werkskepping en dies meer vir die jeug van hierdie land, maak nie sulke feit, swart, wit of wie ook al is. En het hulle in hulle laaste paragraaf in hierdie verslag gesê, furthermore, an estimated 38% of Africa's working youth is presently employed in the agricultural sector. Dis hoog, in hele Afrika. 38% van Afrika werk in die jeug is in die landbouwêreld. En 'n baie belangrike laaste punt is, sê hulle, Africa remains in many ways an agricultural continent. En ek wil dit graag herhaal. Africa in many ways, after all, Africa remains in any ways an agricultural continent. En dit is toch die waarheid. It is an agricultural continent. Ja. So wat hy gesê het, wat 'n rol moet speel om landbou suksesvol te maak vir almal in hierdie land, vir ons toekoms. Ons kan nie anders om met die saam te stem nie. Maar in hierdie meesterplan opset, neem ons deel en ons poog ook om nie noodwendig sosialisties-kommunistiese idees te ondersteun nie. Ons neem ook daar deel, omdat die samestelling van ons
maak voorsiening vir al die komponente wat u genoem het. Dis maar kortliks wat ek wil sê. Baie dankie. Dan is dit vir ons belangrik dat u ook hierdie tipe van inset by ons inisiatief bysit. En stuur gerus vir ons van daardie dokumente ook aan waarop ons kan leen. Ekskuus, die bedoeling is eintlik dat ons vrae nou hanteer. Ja. Mariana? Ek is nou weer. My naam is Mariana Du Plessis. Ek verteenwoordig myself as 'n verteenwoordiger van landbou of liefde vir landbou. Benny, jy het nou 'n vraag gevra in hierdie spesifieke media sessie waar daar nou partye genoem is wat reeds die landbouplan bestudeer het en dit teestaan. En jy pertinent nou genoem, ons het 'n ekonomiese plan nodig. Nou as die bestaande landbouplan nie dit in ag geneem het, wat se voordeel in die hele beplanning was daar dan op die ou einde vir landbou, maar dan per se elke landbouer? Jy vra nou 'n vraag, jy het hom nie geantwoord nie. Wie is verantwoordelik vir die ekonomiese plan, as dit dan nou nie ingesluit is in die oorspronklike plan nie? Is dit 'n unie? Is dit die finansiële komitee wat daarvoor aangestel moet word? Hierdie vraag is die kernvraag van die sukses van die plan. Julle staande te, wat sou jou voorstel wees? Baie dankie Mariana. Weet jy, ons het van meet af aan juist daardie aspekte binne in daardie proses probeer indra om te kyk in hoe mate kan ons dan wel sê hierdie is 'n landbou ekonomies gedrewe plan. Maar hy is ongelukkig gekontamineer dan met bepaalde ideologiese begrippe. En dit was dan juist deel van ons 10 bladsye poging om dan die gesprek daaroor oop te maak, wat ons nooit die geleentheid gekry het om binne in daardie proses wel seker te maak dat ons 'n suiwer ekonomies gedrewe plan daar kan stel, ongeag regerings wat kom en gaan, dat landbou wat getoets word deur markkragte dan steeds daardie rol sal kan speel. Ons was die geleentheid nie daar binne gegee nie, en daarom het ons bepaald probleme met die toepassing van daardie plan, soos wat hy nou daar staan. Want ongelukkig is die olifant wat die breekware breek steeds daar binne, naamlik politiek en ideologie, in plaas van ekonomie alleen. En ek dink die bedoeling wat ons het, is om dan juist nou seker te maak met hierdie poging, om die ekonomiese argument beslag te gee, dan as juist die volhoubaarheidsbeginsel, om seker te maak, dat jy die regte goed gaan toepas, en dit is wat ons nou van hier af aan moet gaan begin doen. So die verantwoordelikheid lê op die oomblik eintlik buitekant die proses van daardie plan, want ek is self nie seker waar staan ons nou met daai plan nie, want die aand net na die begrotingsdebat het die minister gesê by 'n diner dat hulle gaan voort om dan met al die rolspelers wat nie betrokke was nie, in te bind. Maar dit het nie gebeur nie. Die volgende oggend het ons vir haar 'n skrywe gerig, wat ons tot nou toe nog nie 'n antwoord gekry het nie, om 'n gesprek te reël, dat ons hierdie goed kan uitklaar. So ek wil net sê, ons het bietjie kommer oor die deursigtigheid van daardie kant. Ek dink ons sit met al die ander transformasie-agendas in elke samelewingssfeer, is dit maar weer die ANC wat nie kan wegkom van dit nie. Hulle wil dit weer afforceer, en hulle wil maar daai pad stap, om dit dan nou neer te sit, en daar word het ons dan groot kommer, so dit lê op ons weg, buitekant die plan, om dan wel daai beginsels nou te gaan indra, en te gaan kyk in hoe mate kan ons dit vestig. Ek kan net noem, Theo het ook verwys na die ander politieke partye, en ons was nou die enigste een van die 3 van ons hier wat betrokke was by die proses, dat soos in die week voor hierdie planne afgeteken sou word, het oppositiepartye by my vir die eerste keer van hierdie dokumente gekry. Hulle was uitgesluit gewees uit hierdie hele proses. So hierdie hele proses was ook nie parlementêr deursigtig nie. Hy was regtig waar, ek dink nêrens deursigtig nie. Hy's gestoomroller om 'n bepaalde ideologiese konteks die onderbou te maak van 'n paar baie goeie pilare, maar dit word gekontamineer. Ons moet dit nou buitekant doen. Moet ek daar staan? Jack, dis wat vir so. Okay.
Dankie, ek is Jake Stols van Pretoria FM. Ek het nou net 'n vraag. Julle het nou die alternatiewe plan nou vandag bekend gemaak en aangekondig. En die landboumeesterplan, weet ons almal nou, is nou reeds onderteken deur die minister en van die rolspelersorganisasies. Wat word nou van die plan? Beteken dit dat julle nou verder, julle gaan nou aangekondig, julle gaan verder vergader en insette kry by rolspelers sowel as die oppositiepartye? Wat word nou van die alternatiewe plan? Beteken dit dat daar 'n geleentheid gaan wees dat julle weer kan om die tafel sit en dalk op 'n nuwe landboumeesterplan te herbesin? Dankie vir die vraag, Jake. Ons stel nie vandag 'n alternatiewe meesterplan bekend nie. Ons sal dit nog in die toekoms doen. Wat ons vandag bekendstel is ons veldtog om insette te kry om op die huidige meesterplan te verbeter. Gegeewe die omvattende besware wat ons gekry het van oral in die industrie met die huidige plan. Ons weet al wat die hooflyne daarin is, want dit is soos 'n goue draad deur al die besware wat ons gekry het. Trouwens, onsself en SAAI en ook TLI SA het alreeds by NAMPO in die week na die ondertekening van die plan, het ons veldtog geloods om by boere te hoor wat NAMPO bygewoon het. Wat sê julle van hierdie plan, en as julle iets anders daarin wou sien, wat sou dit wees? En dis hoofsaaklik op hierdie 4 spore wat ons genoem het, die inklusiwiteit, die oordonderende rol wat transformasie hierin speel, die winsgewendheid en volhoubaarheid en doeltreffendheid wat afgeskeep word, en dan die afwesigheid van die boer in hierdie plan. Dis die hoofstrome van die terugvoer wat ons gekry het. Maar wanneer ons dan 'n dokument saamgestel het uit die insette wat ons nou vra, dan gaan ons daardie dokument terugstuur na al die ondertekenaars van hierdie plan en ook na die minister toe. En vir hulle sê, wys vir ons in hierdie alternatiewe plan presies wat is julle probleme daarmee. Ons wys nou vir julle wat was ons probleme met julle plan. Wys vir ons wat is julle probleme met ons plan. Dan weet ons presies waaroor die gesprek in die toekoms moet gaan. En dan moet ons deelneem aan die stoeigeveg van idees. En jy weet, hulle sê, as jy moet 'n beer stoei, dan is die geveg nie oor wanneer jy moeg is nie. Ons sien kans om te stoei totdat ons by 'n oplossing kom. Want die oplossing moet wees 'n landboumeesterplan waarin al die belanghebbendes en veral die boere inkoop en eienaarskap neem daarvan. As ons almal se koppe in dieselfde rigting gedraai is met 'n meesterplan, dan weet ons mos, ons kan iets maak van die potensiaal van landbou. En ek wil miskien net daar byvoeg. Ek weet, dis nie die doel van vanoggend se mediakonferensie nie. Maar jy moet verstaan, dat die wêreld het 'n vreeslike klein plekkie geword vir boere. Elke boer is elke dag in kompetisie met die beste ander boere in die wêreld. En kos skuif oor grense heen asof daai grense nie bestaan nie, veral in 'n tyd soos nou. Maar terwyl ons van die mees kompeterende boere in die wêreld het, sukkel hulle ou met die afwesigheid van elektrisiteit op 'n plaas vir tot 9 ure op 'n dag. Hoe moet jy kompeteer? Moet jy die heeltyd jou toerusting en jou bates op jou plaas, jou boorde, jou lande vernuwe? Jy moet belê in jou grondgesondheid. Hoe doen jy dit? As jy nie weet of jy hierdie plaas nog gaan hê oor 5 jaar van nou af nie. Trouwens, die bome wat hulle nou vandag op my plaas plant, gaan eers oor 7 jaar van nou af in produksie wees, macadamias. Met die swaard van onteiening sonder vergoeding, wat nou alweer oor ons kop hang, al is dit uit die grondwet uit, word dit nou aangespreek in 'n wet van algemene toepassing. Hoe behou jy jou kompeterendheid in daardie omstandighede? Ons wil 'n meesterplan sien wat sekerheid bring in die beleidsomgewing, wat beleggingssekerheid bring, wat dit moontlik maak vir 'n boer om met vertroue te belê in sy plaas. Dit is vir ons die fondasie van 'n meesterplan. Hulle sê kapitaal is so skugter soos 'n kudu. As jy hom skrik maak, dan hardloop hy. En ons het te veel van hierdie skrikgemaakte kudus gesien in die afgelope tyd in landbou. Dis die kwessie wat ons graag wil aanspreek in 'n meesterplan. Nog vrae? Het die vraag aangekom? Het die vraag aangekom? Indien die nodige rolspelers nie ingetrek word in die meesterplan nie,
is daar dan 'n opsie vir litigasie? Ek glo nie, ek gaan vir Benny ook die geleentheid gee, en vir Gerhard, ek glo nie dit is iets wat sal hof toe gaan nie. Ek dink hierdie is 'n geveg vir die straat. Ek dink in elk geval is die huidige meesterplan as gevolg van die inisiatief en as gevolg van die groot golf wat dit veroorsaak het, die wye steun wat ons geniet vir 'n verbeterde plan, is al klaar gereismuur in terme van sy legitimiteit. En nie een van die ondertekenaars van die huidige meesterplan kan nou net voortgaan daarmee sonder om die vrae te antwoord wat krities daaroor gevra word nie. Die blote afskop al van ons veldtog om te sê, ons sit hier, omdat ons nie 'n plek aan daardie tafel gehad het nie. Daar is ernstige probleme met die inklusiwiteit vir die opstel van hierdie plan. Bloot al dit noop die ondertekenaars van hierdie plan om weer terug te gaan na die tekenbord toe. Daar is nie 'n manier om verby te kom by die feit dat die deelnemers aan die opstel van hierdie plan maar dun gesaai was nie. Theo, ek kan net aansluit en sê van ons kant af kan ek dadelik ook dink dat ons is nie hier om te veg nie, ons is hier om brûe te bou, volhoubare brûe te bou, winsgewende brûe te bou. Ons wil hê landbou moet leef, sodat Suid-Afrika kan leef, en daarom dink ek nie ons is hier om met enige iemand op 'n litigasie vlak, jy weet, in 'n geveg in te gaan nie. Dit gee nie vir jou uitkomste nie. Ons moet met sinvolle, logiese, rasionele denke moet ons Suid-Afrika se hele waardeketting by 'n punt bring dat hulle besef, kom ons haal eens en vir altyd die politieke kontaminasie van 'n ekonomiese proses. Kom ons skuif dit een kant toe. En ons maak hier van 'n ekonomiese proses wat hy moet wees. En ek dink dit is waaroor dit vir ons gaan. So ek hoop nie dat dit enigstens by sulke punte gaan uitkom nie. Van ons kant af kan ek dit glad nie op hierdie stadium eers indink nie. Baie dankie Gerard, hoe jy iets byvoeg? Yeah, I think this is there's an opportunity to create a document which can be presented to the market, to farmers and the broader population as a better alternative. So the value of that is not beating the old plan, but to come up with something that really inspires people, and put government under pressure to argue away from it if they can. So that's the opportunity. Dankie. Fiona Archer vra, wie is almal uitgesluit? As rolspelers nie ingesluit is nie, dan is die proses fatally flawed. As daar 'n moontlikheid is vir kommentaar, dan moet daardie periode ten minste verleng word sodat regstellende aksie met betrekking tot inklusiwiteit kan plaasvind. Dis baie makliker om te sê wie was ingesluit as wat dit is om te gaan sê wie was uitgesluit. Dis eintlik maar net 'n klein verkore groepie wat ingesluit was in hierdie proses, waarvan TLI SA aanvanklik 'n deel was tot hulle die moeilike vrae begin vra het. En dit is so, dit maak dat die fondasie onder hierdie pragtige pilare kraak. Enige verdere vrae? Het is nou eintlik nie 'n vraag nie, ek wil maar net aansluit by wat die gevra was. Kyk, die proses gaan voort. Dis nog nie finaal nie. So wat ek dus wil sê is, indien die dokument wat ons beoog die lig gaan sien, dan kan dit verder ingedra word. Die hele proses is nog nie af tot stilstand gekom nou al nie. So daar gaan nog veel wat prosesse plaasvind. So as mense dus dink aan 'n alternatief wat jy op die tafel wil sit, ek dink is 'n guldige geleentheid en 'n mens moet dit vat en in die proses probeer inbring. Dankie, dis net soveel makliker om met die proses te stoei van die basis van 'n alternatiewe dokument. Want dan het jy daarom twee platforms van waar jy kan redeneer. En op die ou end, soos ek sê, is dit 'n stoei geveg van idees. Baie dankie. Enige verdere vrae? As daar nie verdere vrae is nie, dan wil ek baie dankie sê vir al die deelnemers, beide die digitale deelnemers en die wat fisies hier was. Baie dankie vir ons vennote. Dankie Benny ook vir hierdie pragtige fasiliteit waar julle ons trakteer. Dankie François, Iney en SAAI vir
die moeite met al die reëlings hierso en ook vir die versnapperinge wat die welkom is om daar buite te geniet saam met 'n koppie koffie. As jy nog 'n paar minute het, dan kan ons miskien informeel verder gesels rondom 'n koppie koffie. Baie dankie Gerard ook vir die insette wat julle voortdurend lewer op landbouterrein en die sterk stem waarmee julle die boer as werkgewer verteenwoordig. Dankie vir elkeen van u wat bygewoon het. Totsiens.